virin 5.9 op bladsy 97 is 'n baie selektiewe vraag. Jy kry baie inligting, maar nie alle rekeninge word vir jou gevra nie. Kom ons kyk na die opdrag. Die opdrag sê voltooi die rekeninge in die algemene grootboek van Suid-Kaap Winkels, belangrik vir die finansiële jaar geëindig 28 Februarie 2018. Altyd belangrik dat jy presies weet met watter finansiële jaar ons werk rond berekeninge verwaarder vermindering af tot die naaste rand dit sal beteken daar gaan berekeninge wees waar daar sente is waar ons gaan glad nie met sente werk nie rond jou berekeninge af en dit sal elke keer wees moenie sent op jou sakrekenaar hou nie rond berekeninge af tot die naaste rand inligting die volgende saldo's verskyn in boeke van Suid-Kaap winkels op 1 Maart 2017, dit is dus die eerste dag van die finansiële jaar wat eindig op 28 Februarie 2018. Pas op as hulle dalk vir jou die eindsaldo's gee het en jy moet terugwerk. Dit kan baie maklik gebeur 'n interessante oefening. Maar hier het ons die beginsaldo's 1 Maart 2017. Ons moet nou gaan kyk wat gedurende die jaar gebeur en die boeke voltooi tot aan die einde van hierdie finansiële jaar 28 Februarie 2018. Nou op 1 maart 2017, eerste dag van die finansiële jaar, besit Suid-Kaap Winkels voertuie met 'n kostprys van R750.000. Onthou historiese koste beginsel, ons wys die kostprys van die voertuie in die voertuie rekening. Dan daar is reeds vorige jare tot en met 1 maart 2017 opgelope waarde van hom voertuie afgeskryf van R170.000. Jy kan dus dadelik volgens die omsigtigheidsbeginsel kospryse minus opgelope waarde van vat die draagwaarde bereken en dit is die realistiese waarde van jou voertuie volgens die omsigterheidsbeginsel. Nou die voertuie rekenings nie gevra nie, maar die opgelope waarde vermindering op voertuie rekenings wel gevra. So kom ons skryf hierdie R170000 saldo in by die opgelope waarde vermindering op voertuie rekening, 'n negatiewe bate, 'n balansstaatrekening en daar sien jy die inskrywing aan die reddit kant 2017 maart die 1 saldo afgebring 170000 rand. Die vraag sê dit by punt nommer 2 by die inligting waarde vermindering op voertuie word bereken teen 15% per jaar op die boekwaarde. Dis die draagwaarde of verminderde saldo metode. 15% per jaar op die draagwaarde. En nou Die volgende transaksies het gedurende die finansiële jaar plaasgevind. Nommer A op 1 April 2017. Dit wil sê Maart is daar besigheid gedoen, net die Maart en 'n maand een maand in die jaar en op 1 April is 'n nuwe voertuig op krediet aangekoop vir R160 000. Rand. Hierdie voertuig gaan ons dus vir 11 maande van hierdie finansiële jaar gebruik. Nou die dubbelinskrywing hier sal wees debiteer voertuie bates wat meer word inkrediteer krediteure kontrole 'n las wat meer word nie een van haar die rekeninge ons gevra nie maar ons sal wel wanneer ons aan die einde van die finansiële jaar 28 Februarie 2018 waarde vermindering afskryf sal ons op hierdie nuwe voertuig 11 maande se waarde vermoed afskryf dan nomer B op 1 Oktober 2017 dus Maart April Mei Junie Julie Augustus September sewe maande 7 maande in die finansiële jaar en is 'n voertuig op skuld verkoop vir R106000. Stap 4 van bateverkoope, nee, stap 4 debiteer debiteer kontro krediteer bateverkoope. Daar is die verkoopprys R106000. Die voertuig is aangekoop op 1 Desember 2015 vir R130000. Daar stap 1, die kosteprys wat uitgehaal sal word. Nou ons moet dus gaan bepaal Hoeveel waarde vermindering was reeds afgeskryf op hierdie voertuig vanaf 1 Desember 2015 tot 28 Februarie 2017. Dit wil sê wat ingesluit is by die saldo en dan ook vir hierdie ekstra 7 maande. Dit sal stap 2 wees van bateverkop. Nou kom ons kyk eerstens na stap 1. Stap 1 sal wees krediteer voertuie met R130000. Bate word minder En debiteer bateverkope en hierdie rekening is vir ons gevra op 1 Oktober 2017. Debiteer bateverkope met die kosprys van hierdie voertuig R130000. Nou wil ons stap 2, die ekstra waarde vermaling afskryf van 1 Maart 2017 tot die dag wat hy verkoop is. 1 Oktober 2017. Nou om dit te kan doen, sou ons eers moet gaan bereken hoeveel waardevermindering is in vorige jare afgeskryf. Nou kom ons kyk na die berekening van waardevermindering. Onthou ons rond ons berekening af tot die naaste rand. As hierdie voertuig aangekoop is op 1 Desember 2015 en uh, ons moes in die eerste finansiële jaar waarde van afskryf. Dan sou ons op 28 Februarie 2016 die dag wat hierdie eerste finansiële jaar eindig, sou ons net vir Desember, Januarie en Februarie, net vir daardie 3 maande sou ons waarde van afskryf. Nou die kosprys het ons gesien is R130 000. Rand. Op hierdie stadium was hierdie voertuig nog splinternuut. So daar was nog nooit waarde vermindering afgeskryf nie. Herinner jou maar altyd met daai minus 0 dat ons die dra waarde metode gebruik. Die koers van waarde vermindering wat ons gee as 15%. Daarom maal 15% en vir hierdie spesifieke finansiële jaar, Desember, Januarie en Februarie gebruik, daarom slegs 3 maande se waarde vermindering afgeskryf. Ons sou dus in hierdie eerste jaar 4000 Oor 175 rand se waarde vir my afskryf. Toe word hierdie voertuig vir 'n hele volgende finansiële jaar gebruik van 1 Maart 2016 tot die datum waar ons nou aan die begin van hierdie jaar is 28 Februarie 2017. Kospryse 130 000, maar nou minus die vorige jare se opgelope waardevermindering wat in hierdie geval 4875 is maal met die 15% waarde vermindering koers per jaar en hierdie finansiële jaar is hy vir die hele jaar gebruik dus 12 op, uit die 12 maande en vir hierdie jaar word daar dus afgeskryf 18769 nou baie belangrik hierdie is die belangrikste deel wat jy moet verstaan Hierdie 4875 plus die 18769 dit gee vir my 32644. Daardie waarde vermindering wat voor 28 Februarie 2017 afgeskryf is, sal mos nou ingesluit wees by hierdie saldo van opgelope waarde vir my voertuig op 1 Maart 2017. Ingesluit by hierdie 170 000 is daar dus 23 644 wat afgeskryf was op hierdie voertuig wat nou verkoop word. Dis klaar daar. Dit bring ons mos nou by stap 2 van bateverkopinge. Ons moet nou die ekstra bietjie waardevermindering vir die tydperk 1 Maart tot 1 Oktober. Daai 7 maande wat hy in hierdie finansiële jaar gebruik is moet ons ekstra waarde vermindering gaan afskryf en hier is jou belangrike stap 2 van 1 maart 2017 tot 1 oktober 2017 toe hierdie uh, voertuig verkoop is is daar nog nooit waarde vermindering afgeskryf nie daarom R130000 kostprys minus hierdie vorige jare se opgelope waarde vermindering As jy die 4875 plus hier 18769 vat, totale opgelope waarde van 23644 maal met die koers van waardevermindering van 15% maal met maart, april, mei, juni, juli, augustus en september net 7 maande gebruik in hierdie finansiële jaar, as jy daai som doen, 130000 -23644 maal 15% maal 7 op 12 dan kry jy die ekstra waarde vermindering wat afgeskryf moet word. Onthou ons rond af tot die naaste rand. 9306 rand en dit is stap 2 by bateverkopes op die dag wat ons hierdie voertuig verkoop, Oktober die 1ste. kyk hier by die kredietkant van opgelope waarde van voertuie. Oktober die 1ste Waarde vermindering word afgeskryf in die algemene joernaal van 9306 en nou kan ek gaan en ek kan gaan sê ingesluit by die saldo was reeds hierdie bedrag van daai twee saam 23644 nou het ek nog 9306 het ek afgeskryf daarom as ek die 23644 wat daarbey ingesluit is plus hierdie 9306, saam gee dit vir my 32950. Dis die totale opgelope waardevermindering 32950. Dis alles nou hier. Stap 4 by bateverkopes sê haal hierdie totale opgelope waardevermindering wat afgeskryf is op hierdie op hierdie bate van die dag wat jy hom gekoop het 1 Desember 2015 tot die dag wat jy hom verkoop 1 Oktober 2017 die totaal van al daai ware van 32950 haal dit uit dis verskriklik belangrik dat jy verstaan hierdie 32950 daarvan was 23644 ingesluit by die saldo plus die 903000 99306 wat nou afskryf is. So ek kan dit uithaal 32950 en ek voltooi die dubbelinskrywing by bateverkopes se kredietkaart. Het ek Oktober die 1ste 2017 opgelope waarde vir my opvoertuie 32950 en nou kan ek gaan En ek kan stap 4 die ontslaa raak transaksie doen en ek sê hierdie voertuig is op skuld verkoop. Daar's, dis 'n debiteer dat vir die geld skuld vir 'n 106000 rand en sien jy hier die bate verkoper rekening debiteer kontrole. Ons sal dit in die algemene joernaal doen. Ons kry 'n 106000 rand vir hierdie voertuig. Nou, as ek optel, onsitself 33000950 rand uit hierdie bate hierdie voordag uitgery. Dis die waarde wat ons uiteindelik gekry het. Toe verkoop ons hom vir 106000. So ons het eintlik net saam met hierdie twee 138950, 138950 van gekry. Dis wat skry. Aha, hy het ons net 130000 gekos. Ons het dis 8950 meer gekry as wat hy vir ons werd was. Daarom as ek hierdie kredietkaart optel, 'n 100 'n 138950 en ek sê dit is, en selek om logies te dink, dit is wat ek uit hierdie voertuig gekry het. Self 32950 uit hom het gery, waardeuit hom het gekry nog 106000 toe kom verkoop 138950 minus dit wat hy my gekos het 130000, dan maak ons met die verkoop van hierdie voertuig 'n wins 'n wins met verkoop van bates van 8950 en die bateverkooprekening balanseer ons gebruik om net om hierdie wins te bereken jy sal wins met verkoop van bates krediteer en dan word dit as 'n inkomste getoon by jou inkomstestaat en ook in jou wins en verliesrekening hierdie is volledig bateverkoop is stap 1 haal die kosteprys uit Daar stap 2, skryf jy ekstra waarde af vir hierdie ekstra sewe maande wat hy gebruik is, sodat jy stap 3 die totale opgelope waardevermindering, die 23644 wat daarin gesluit is plus die 900 9306, jy kan 32950 uithaal, stap 3. Stap 4 die ontslaa raak transaksie. Hy's op skuld verkoop. As hy kontant verkoop is dit hier gestaan bank. As hy ingery is, staan krediteure kontrole. As hy eienaam gevat het, daar staan trekkinge. As hy weggegee het, hier gestaan donasies. Hy's op skuld verkoop sodat jy stap 5 die wins kan bereken. As ons om natuurlik verminder verkoop het as wat hy werd was, was dit 'n verlies met verkoop van bates. Bateverkope 'n baie lekker deel van die werk. Goed, nou is ons by die einde van die finansiële jaar en nou moet ons gaan waarde vermindering bereken op die voertuie wat ons die hele jaar gebruik het, dan daai die voertuig wat ons die hele jaar gebruik het, sy kospryse was 750000 minus hierdie een wat ons verkoop het 130000. Ek dink dis vir jou baie maklik. 750000 kospryse minus hierdie 130000, dit is die kospryse. Kom ons kyk. Voertuie hele jaar gebruik. Die kospryse van die voertuie wat sy hele jaar gebruik het, was gewees die 750000 wat vir jou gegee is minus die 130000 rand kostprys van hierdie voertuig wat verkoop is, so die kostprys van dit wat die hele jaar gebruik is is hierdie 620000. Opgelope waardevermindering, hoop ek jy nou mooi verstaan. Opgelope waardevermindering op die voertuie wat die hele jaar gebruik is. Baie mooi fokus nou. Die saldo 170000. Daar het jy om gesien 170000. Maar ons het mos gesê fun hierdie 170000 rand saldo was gewees 23644 daai eerste 2 jare wat ons afgeskryf het op die een wat verkoop is 23644 van die 170000 was op die een wat verkoop is daarom die opgelope waarde vermindering op die voertuie wat die hele jaar gebruik is is 170000 minus hierdie 23644 kyk of dit vir jou sin maak die saldo van 170000 minus daardie 23644 dus die totale opgelope waardevermindering is 146000 356 op hierdie kosprys van 620000 voertuie hele jaar gedreig Kospryse 750000 minus wat verkoop is 130000 opgelope waardering saldo 170000 minus 23644 En nou is dit baie maklik om te bereken dus as ek die kospryse vat wat ons nou net bereken het van 620000 ek trek af daardie totale opgelope waarde vermindering van 146356 dan het ek die dra waarde maal dit met die 15% wat in ons waarde vermindering afskryf en maal dit met die hele jaar wat dit gebruik is, dan skryf ons af op uh die voertuig wat ons vir die hele jaar gebruik het 'n bedrag van 71047 rand. Onthou ons rond af tot die naaste rand. Die maklike berekening is die nuwe voertuig wat op 1 April 2017 aangekoop is. Onthou ons dit vir hom betaal 16000 rand ons het hom net gebruik vir april. Wel ons het maar pral gekoop soos om 11 maande gebruik want dit was net 1 maand in die nuwe jaar in en daar sien jy van 1 april 2017 tot die einde van die finansiële jaar 28 feber 2018, hy het gekos R160000 en dit was splinternuut, so daar was nog nooit waarde vir my afgeskryf nie. Hier, vir hierdie finansiële jaar skryf ons waardevermindering af teen 15% in ons gebruik van 1 April 2017 tot 28 Februarie 2018, dit wil sê vir 11 maande, daarom skryf ons op hom vir hierdie finansiële jaar af R22000 se warefmoedreg. Dus op die laaste dag van die finansiële jaar gaan ons hierdie 71047 afskryf plus die 22000, dis 'n totaal van 93000 in 47. Kom ons maak die dubbelinskrywing. Daar is ons opgelope waarde vermindering op voertuie rekening en nou aan die kredietkant 2018 Februarie die 28ste. Waarde vermindering algemene joernaal en die bedrag wat ons op die laaste dag afskryf. Daar sien jy hom, is hy 71047 op die voertuie wat die hele jaar gebruik is, die 22000 op die nuwe voertuig wat aangekoop is, gee my totaal van 93047. En, en nou gaan ek en ek sal deur die rekening sodat die opgelope waarde vermindering op voertuig rekening se saldo net die waarde vermindering wys wat betrekking het op die voertuig wat ons nog besit. Daarom begin saldo 170000 plus 9306 op iemand verkoop is dadelik aan u sien da 32950 gaan alles uithaal wat op die voertuig wat verkoop is 'n uh, betrekking gehad het wat hierby ingesluit was nou 170000 plus 9306 plus 93047 gee vir my aan die kredietkaart 'n bedrag van 'n uh, 272353 as ek die 32950 aftrek wat betrekking gehad het op die voertuie wat verkoop is, dan is die saldo wat ek oordra, dit wat betrekking het op die voertuie wat ek nog steeds besit, is 239403. 32950 + 239403 gee vir my die balanserende of die bedrag waarop die rekening balanseer 272353 en van nou af behalf van die volgende jaar in my boeke net die waardevermindering wat opgelope waardering wat betrekking het op die voertuie wat ek besit. Uitstekende vraag. Opgelope waarde van op voertuie rekening, bateverkoop rekening. Miskien net interessant om daarop te let as jy 'n inkomste staat moes opstel of 'n wins-en-verliesrekening en jy moet sê hoeveel is die uitgawe vir waardevermindering vir hierdie finansiële jaar, dan sal dit die, die 9306 wees want onthou dit is gebruik 7 maande in hierdie jaar plus die 71047 op die voertuig wat jy die hele jaar gebruik het en plus die 22000 van die nuwe voertuig wat vir 11 maande gebruik is daar kan jy dit ook sien die waarde vermindering rekening sal in hierdie finansiële jaar gedebiteer gewees het met die 9306 plus die 93047 en volgens die parings beginsel is dit wat vir hierdie finansiële jaar as uitgawe afgetrek moet word. Wins met verkoop van bate natuurlik 'n inkomste wat jou wins gaan meer maak. Bate verkope lekker deel van die werk. Ek hoop jy het mooi onder die knie.